'N Dame van Auckland vra, hoekom kry goeie mense swaar en wat is die doel daarvan? Onthou, ons probeer Bybelse antwoorde gee en Jesus sê in Johannes 16 vers 33: In hierdie wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Dis 'n vraag wat baie mense vra. Dit voel so onregverdig. Hoekom kry mense swaar? Hou in gedagte dat Jesus sê in hierdie wêreld sal julle verdrukking hê. Met ander woorde, hy het nie beloof dat ons 'n lewe van maanskyn en rose sal hê en dat dit net met ons goed sal gaan nie. Waar het lyding en swaar kry begin? Onthou, God het 'n volmaakte wêreld gemaak. Geen swaar kry, geen lyding nie. Die swaar kry en die lyding wat ons nou verduur, is as gevolg van ons oerpa en ma Adam en Eva se keuse. Net soos hulle dra ons die gevolge van ons keuses. Ons kan dus nie nou omdraai en sê dit is God se skuld dat ons swaar kry nie. Die goeie nuus is ook dat Jesus sê in Johannes 16 vers 33, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. So ons kan uitsien daarna dat swaar kry en lyding sal verbygaan. Jy vra, wat is die doel van swaar kry? En die Bybel gee die antwoord in Romeine 5. Hoor net wat staan daar. Dit is egter nie al nie. Ons verheug ons ook in die swaar kry, want ons weet swaar kry kweek volharding en volharding kweek egtheid van geloof en egtheid van geloof kweek hoop. In gewone Afrikaans sê Paulus vir ons in hierdie gedeelte dat swaar kry daartoe bydra dat ons geestelik sterker word. Swaar kry help ons om nader aan God te groei. Swaar kry help ons om te onthou dat ons sonder God niks kan doen nie. Kom ons bid saam. Here, ek bid vandag vir elkeen wat swaar kry en wat sukkel om te verstaan hoekom hulle lyding moet verduur. Bemoedig hulle, Here. Geef vir ons hoop en help ons om te onthou dat U die wêreld oorwin het en dat daar 'n lewe is saam met U, sonder swaar kry en lyding, waarna ons kan uitsien. Amen.